Johannes sê in Lukas 3:16, hy sê, ek doop julle wel met water, maar daar kom iemand wat soveel sterker, soveel groter as ek is, en wat ek nie eens werd is om sy veters los te maak nie, sê hy. Hy sal julle met die Heilige Gees en met vuur doop. En ons het dit nodig, want ons het Jesus nodig, net dit wat die disciples glo ek gesien het in Jesus, dit het ons nog soveel te meer nodig. Ons het nodig om te besef, dat hy wat van bo is, ons het nodig dat hy wat van bo is, constant in en met ons is, sodat dit wat hier onder in ons natuurlijke alledaagse gebeure, kan bo natuurlijk word. Ons het hom van bo nodig, so die natuurlijke hier, die dierlijke wil ek amper sê, en al ons probleme en ons gemors, bo natuurlijk verander kan word. Julle sien, Heilige Gees sê Jesus baie duidelijk vir ons, moenie bang wees, moenie ontsteld wees nie, glo. En as jy glo, en as jy my lief het, en as jy my dien, dan ontvang is Heilige Gees deel van jou, hy is binnen in jou, en hy is jou helper. En die baie belangrik wat in hierdie vers sê, hy sal vir ewig by jou wees. Vader gaan die Heilige Gees stuur, sê Jesus, om vir ewig by julle te wees. Nie vir 'n kort tydjie wanneer jy nodig het nie, of wanneer jy 'n polis wat jy uitneem en so nou en dan het jy nodig nie. Nee, hy is vir ewig by jou. Tot in die hemel gaan Heilige Gees nog by my en jou wees. Ek bid vir oggend vir elke een van ons hier. Ek bid vir ons elke een vanoggend hier, dat ons, of het nou vir die eerste mal is, of het opnuut is, dat jy sal toelaat, dat die Here vir jou sy krag gee, dat Heilige Gees van jou opnuut, of die eerste mal totale besit neem. Ek bid vir jou, in Engels sê dit so mooi, baptism of fire. Ek bid vir jou, dat die Heilige Gees met vuur in jou lewe sal kom. Dat jy met vuur nou, vanoggend hier nou, in jou lewe sal kom, en vir jou in totaliteit sal oorvat. Ek bid het vir elke een van julle. Jesus beloof het, ons nou begin met Johannes 7. As iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, soos wat die skrif sê, strome lewende water sal uit sy binneste vloei, en dit het hy van die Gees gesê. Ek het die Gees van die Here nodig om letterlik volhardend en met alles in my vir die Here te lewe sonder vrees. Ek is nie ontsteld nie, ek glo ek kan, want ek het die Gees van die Here in my hart wat Heilige Gees vir ons gee. Ons moet ander wil opbou en optel, want ons self is en het nog nodig om opgebouw te word. Dit is hoekom ons een helper het, een bystand het, een advokaat het, het vir ons intree. En hy het nie hier of daar geswat nie, hy is rarige advokaat, hy kom van ewig af, hy ken elke redenasie en gedachte, en hy wil saam met jou, 2 Korintiërs 10, dit aan God gehoorsaam bring, aan Jesus. Hy is jou advokaat. En prys die Here daarvoor. Julle sien, dit is die Heilige Gees wat die werk doen. Dis hy wat die werk doen. En ek bid dat ons elke een vanoggend opnuut sal sê, Here, ek het U nog meer nodig in my lewe.